Ons bid saam, Here, ons is U gemeente en wanneer ons so sing en hierdie gebed wat ons sing, dan is dit werkelijk die gebed van ons hart, dat U vir ons sal ontmoet, dat U Gees vir ons sal heilig maak, dat U Gees ons sal leer, dat U Gees ons sal lei. Dat mense iets van Christus in ons sal sien. Dat ons nie maar net hier by mekaar sal kom nie, maar dat ons ook impak op die wêreld sal hê. Kom bid ons Here vir mense wat buite is en buite staan en wat seker nooit hierdie kerkse deure sal gaan nie, maar wat U so ontsettend nodig het. En ons sê vir ons hoe geseend ons is en ons dank U daarvoor. Dank U Here dat ergens iemand by ons uitgekom het en dat ons U ken. Maar bid is ook vir hulle wat buite staan en in hierdie tyd veral ook vir die moslims wat besig is met Ramadan, wat God soek, ons bid Here dat hulle die regte God, die ware God sal kry. Die een wat gesê het, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Vader ons, dank U dat U ons gebede verhoor, dat ons ook vir mekaar vanoggend kan bid, dat ons kan bid vir elkeen wat hier sit, hulle wat siek is, ook as die lys hier op die bord verskyn het, maar ook vir ander, kan bid vir mense wat miskien hier sit vandag met groot bekommernis in die hart, miskien iets wat hulle vir niemand gesê het nie, maar wat U weet, en dank U dat ons weet dat U ons lewe in die hande is. Maar kom bid ons ook dan vir elkeen se behoefte, kom bid ons vir die kinders wat eksamen skryf, dat het ook vir hulle sal goed gaan en dat hulle ook kante sal hê. Kom bid ons Here dan ook vir hierdie land waarin ons woon, vir die nuwe leiers wat verkies is, dat ook hulle nie maar net die lippediens sal gee aan hulle geloof nie, maar dat hulle werklik die pad sal stap, dat hulle voor U sal buig. Bid ons dat ook U Gees die een sal wees wat die woord van ons vanoggend oopbreek. In Jesus' naam. Amen. Ons geskriflesing is Haggai. Dis nou een van die klein profeetjies hier aan die einde van die Ou Testament. Haggai, Zacharia, Malachi. Haggai. Die woord van die Here het deur die profeet Haggai gekom tot Zerubabel, seun van Sealtiel en die gouverneur van Juda, en tot die hoë priester Jeshua, seun van Josadak. Dit was op die eerste dag van die sesde maand in die tweede regeringsjaar van koning Darius. So sê die Here die Almagtige, hierdie volk sê, dit is nie nou die tyd om die tempel te herbou nie. Toe die woord van die Here weer deur die profeet Haggai gekom, is dit nou die tyd vir julle om in pragtige huise te woon, terwyl my huis in puin lê. Daarom, so sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Julle het baie gesaai, maar min geoes. Julle het geëet, maar nie genoeg gekry nie. Julle het gedrink, maar dors gebly. Julle het klere aangetrek, maar nie warm geword nie. Julle is soos 'n dagloner wat sy loon in 'n stikkende beursie steek. So sê die Here, die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Gaan haal hout in die berg, en herbou my huis, sodat ek my eer kan ontvang, en tevrede kan wees, sê die Here. Gaan haal hout in die berg, en herbou my huis, sodat ek my eer kan ontvang, en tevrede kan wees, sê die Here. Julle het 'n groot oes verwag, maar min gekry, en wat julle nog huis toe gebring het, het ek laat verdwyn. Waarom, vra die Here die Almagtige? Omdat my huis in puin lê, terwyl elkeen van julle hart besig is om aan sy eie huis te werk. Toe is oor julle dat die hemel sy reën en die aarde sy opbrengs teruggehou het,
Ek het droogte laat kom oor die land en oor die berge, oor die koning en die wijn en die olie, en oor die opbrengs van die land, oor mens en dier, en oor alles wat waarmee die mens om bezig hou. En toe het Zerubabel, seun van Sealtiel, en die hoofpriester Jesua, seun van Josadak, en alle wat van die volk oorgebleef het, ter harte geneem wat die Heere hulle God gesê het, wat die profeet Haggai in opdracht van die Heere hulle God gesê het. Die volk was vervul met ontzag vir die Heere. Haggai die boodskapper van die Heere het in opdracht van die Heere vir die volk gesê, ek is by julle, sê die Heere. Die Heere het toe vir Zerubabel, seun van Sealtiel en gouverneur van Juda, en vir die hoëpriester Jesua, seun van Josadak, en vir almal wat van die volk oorgebly het, aangevuur, en hulle die werk aan die huis van hulle God, die Heere die Almagtige, aangepak. Hulle daarmee begin op die 24ste van die 6ste maand. Ons lees net tot daar. Het is jaar 520 voor Christus, en een oorblijfsel van die Jode het uiteindelijk uit die ballingskap teruggekom Jerusalem toe. Ten spijt van die feit dat hulle die laaste hoop op die vervulling van Godse belofte van een verlosser is, gaan het nie goed nie. Hulle kan God nie aanbid nie, soos wat van hulle verwag word nie, want die tempel van die Here lê in puin. En deur die geskiedenis van die Oud Testament, as ons so deur die Oud Testament lees, dan besef een mens dat die Here bezig is met die vervulling van een belofte, dat die Here al vir Abraham gesê het, Abraham en jou sal al die nasies geseën wees. En deur ongeveer 1500 jaar is God bezig, het God vir hom een volk met mekaar gemaakt, is God bezig om voor te berei vir die komst van die een wat hy beloof het. En nou lyk het omtrent al in die tyd van Haggai die vervulling nie meer gaan gebeur nie. God het Abraham sy nageslag vermenigvuldig, hy het vir hulle land gegee, hy het vir hulle geleer hoe om te dien. Hy het hulle uit Egypte bevry, hy het uiteindelik vir hulle konings gegee, en toch het op een punt gekom waar dit so sleg gegaan het, waar daar soveel sonde in die land was, dat het onafwendbaar geworden, dat God gesê het, tot hiertoe en nie verder nie. Nou gee ek julle in die hand van julle vijanden, julle vijanden neem julle weg uit die land, en julle gaan na een ver land. My volk bestaan eintlik nie meer nie. En toch, sorg God dat daar op oorblijfsel terugkom. En hierdie oorblijfsel is die draers van hierdie vervulling van die belofte. God werk in een heidense koning, dan lees ons in 3 in Kronieke, in die eerste regeringsjaar van koning Kores van Persie, is die belofte vervul, waar die Heere by monde van Jeremia gegeet, en die Heere het bewerk, dat koning Kores van Persie besluit het, om daar dwars oor sy rijke proklamatie te laat afkondiging, die proklamatie wat ook skriftelik was, het soos volg gelei, koning Kores van Persie maak bekend, die Heere die God van die hemel, het al die koninkryke van die aarde aan my gegee. Hy het my beveel om vir hom 'n tempel in Jerusalem in Juda te bou. Enig een onder julle wat aan sy volk behoort, kan teruggaan en mag die Heere sy God by hom wees. Die heidense koning is gehoorsaam aan God. Vir die Jode is die tempel die sentrum van aanbidding. Dis die symbool van Godse teenwoordigheid tussen sy mense. En in 538 voor Christus het hulle teruggekom, maar ironisch genoeg is hulle al die hele klompe jare in die land, en die tempel is steeds in puin. En daar is baie redes, goeie redes, die ekonomie is sleg, daar is baie politieke teenstand, die mense is mismoedig, en natuurlijk is daar belangrike ding om aan aandacht te gee. As jy van een ver land af terugkom, moet jy toch vir jouself behuising hee.
Je moet toch je nieuwe boerderij in de gang krijgen. Je moet in Sumer. Je moet een nieuwe gemeenschap vestigen. Dat is zoveel prioriteiten. Maar op die zesde dag van die zesde maand, de eerste dag van die zesde maand, in die tweede regeringsjaar van koning Darius, dat is zo'n 29 augustus van 25 voor Christus, dan stuur die Heere sy profeet Haggai om met die mensen te praten. Dat is Nieuwmans feest. Daar is waarschijnlijk een groot klomp mense op die tempelplein, al is die tempel een ruïne. En dan kom sê Haggai vir die gemeente, so sê die Heere, die Almachtige. Hierdie volk sê, dit is nie nou die tyd om die tempel te herbou nie. En dan kom die woord van die Heere weer tot Haggai. En dan sê hy, is dit nou die tyd vir julle om in prachtige huise te woon terwyl my huis in puin lê? Vraag is dit nou die tyd? Dit is eintlik 'n strikvraag. Haggai kom sê vir hulle, julle sê dis nie nou die tyd om aan die Here se sake aandag te gee nie. Die ekonomie is nie reg nie. Die politiek is 'n probleem, ons het baie vyande wat wil keer dat ons dit doen. Ons kan toch nie sonder goeie woonplek vir ons gesinne wees nie. Goed. Alles waar. Maar is dit dan nou die tyd om in mooi huise te woon? Natuurlik het hulle huis nodig. Maar die vraag is eintlik, is dit reg dat julle na julle self kyk, maar God se eer vergeet? Die huise is nie die probleem nie. Hulle houding is die probleem. Dit is 'n vraag na prioriteite. As julle dus sê, dit is nie nou die tyd om te sorg dat julle diens aan die Here aandag kry nie, dan word die vraag, nou maar wanneer is die tyd? Nog 'n jaar is verby. Ons is alweer in Pinkster. As Haggai nou vanoggend hier op die kansel gestaan het in plaas van ek, en hy het nou vir ons gevra, is dit nou die tyd? Wat sal ons sê? Die tyd om aandag te gee aan my beroep, my gesin, my vakansies, my haarafsprake, my rekenaar, die politiek, my vriende, die geld, die beleggings. Om nie te sê, dit is verkeerde goed nie. Maar om te sê, eindelijk, soos hy dan vir die vraag, is dit steeds nie die tyd om aan die dinge van God aandag te gee nie. Aan my verhouding met die Here nie, my groei in hom, en lewe wat aan hom eer gee. Haggai kom en dan sê hy vir die mense, wat julle nie onthou nie, wat julle nie besef nie, is dit baie van die redes wat julle gee, hoekom julle nie tyd het vir die Here nie? Hoekom julle dit nie nou kan doen nie? Is juis omdat julle prioriteite nie reg is nie. Julle sê julle het nie geld nie. Julle sê julle het nie tyd nie. Daarom so sê die Heere, die Almachtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Julle het baie gesaai, maar min geoes. Julle het geëet, maar nie genoeg gekry nie. Julle het gedrink, maar dors gebly.
Julle klere aangetrek, maar nie warm geword nie. Julle soos 'n dagloner, wat sy loon in 'n stuk in 'n beursie steek. So sê die Here die Almagtige, neem ter harte, wat met julle gebeur. En dan sê hulle nee, gaan haal hout in die berg, herbou my huis, sodat ek my eer kan ontvang en tevrede kan wees, sê die Here. Want julle het 'n groot oes verwag om ingekry en wat julle nog huis toe gebring het het laat verdwyn. Waarom? Omdat my huis in puin lê. Terwyl elkeen van julle hard besig is om aan sy eie huis te werk. Dit is oor julle dat die hemel sy reën en die aarde sy opbrengs terughou. Ek het droogte laat kom oor die land en oor die berge, oor die koring en die wyn en die olie en oor die opbrengs van die land, oor mens en dier en oor alles waarmee die mens om besig hou. So die Here sê eintlik vir hulle, ek kon julle nie sien nie, want julle prioriteite is verkeerd. Julle het my uit die berekening gelaat. Onderliggend aan die vraag, is dit eintlik die dieper vraag, kan ons God vertrou? Kan ek hom vertrou, dat as ek my vertroue skuif van my eie pogings en my eie harde werk, en my eie probeer, na die Here toe, dat hy in staat is, om vir my te sorg. As ek aan hom wei, en hy daar die eer kry, as ek tyd maak vir 'n dieper verhouding met hom en gehoorsaamheid aan hom leef, kan hy vir my sorg? Kan hy vir my genoeg wees? Julle sal onthou dat Jesus hierdie saak baie direk aanspreek in die bergrede. Ja, Matteus 6. As hy sê, moenie vir die skatte op die aarde by mekaar maak, waar mot en roes het verniel, en waar diewe inbreek en het steel nie. Maak vir die skatte in die hemel by mekaar, waar mot en roes het nie verniel nie, en waar diewe nie inbreek en het steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Is my hart daar? Of is my hart daar? Wat is die belangrikste? En dan sê hy, niemand kan vir twee baase gelyk te werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoor, of die een meer, lief, vir die een meer oor en die ander een afskeep. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Nou, Mammon hier is geld, maar het kan enigiets wees. Julle kan nie al twee dien nie. Kyk na die wilde voels, hulle saai nie, hulle oes nie, hulle maak nie en skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Ons sê, as God dan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand, so versier, hoeveel te meer, sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges. In die gesin wat ons geken het, het het vir die een dogter in die gesin eintlik 'n fiksasie geword. Haar pa het op die stadium baie min verdien. En sy het gesê, maar as ek in matriek kom, gaan daar nie geld wees vir my vir 'n mooi matriek afskeid rok nie. Dit het vir haar so 'n probleem geword, dat hulle uiteindelik in standaard 8 vir haar matriek afskeid rok gekoop het, net om een te hê. Toe sê haar pa vir my, haar probleem is, sy het nog nie geleer om die Here te vertrou nie. Sy het gekyk na die omstandighede, sy het geweet in hierdie huis kry ons baie keer nie wat ons wil hê nie, en het 'n absolute obsessie geword.
Waar is ons vertrouwen? Daar of daar? Hierdie verse gaan aan en sê Jesus vir hulle, julle moet julle dus nie bekommer vra wat met ons eet, of wat met ons drink, of wat met ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Die ongelowiges. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Eers die koninkryk. Kan ons God vertrou? Haggai se preek was suksesvol. Die hoofstuk sê, toe het sy die Babels en Yeshua en almal van die volk oorgeblei het, ter harte geneem wat die Here hulle God gesê het, wat die profeet Haggai in opdrag van die Here hulle God gesê het, en die volk was vervul met ontzag van die Here. Hulle het God weer God gemaak. Toe het hulle prioriteite verander. Toe beloof die Here vir hulle iets wonderliks. Haggai kom sê vir hulle, in opdrag van die Here vir die volk, ek is by julle, sê die Here. En hierop volg 'n hele reeks beloftes van seën. In die volgende preek gee Haggai weer dieselfde belofte. Ek is by julle, sê die Here. Nou sê ook verder vir hulle in 2 vers 5, my belofte wat ek met die uittog uit Egipte aan julle gemaak het, sal ek nakom. My gees sal altyd by julle bly. Moenie bang wees nie. En dan beloof hy boonop dat hy die tempel sal vul met rykdom. Hy sê, ja, julle kyk nie na hierdie tempel wat julle bou, en julle het nie baie krag nie, en julle het nie baie geld nie, maar dit wat julle bou, ek gaan iets daaraan doen, want ek is God almagtig. Ek gaan maak dat die nasies rykdom bring, en ek sal hierdie tempel vol met rykdom, omdat julle my eer. Hy sê, aan my behoort al die silwer, aan my al die goud, sê die Here die Almagtige. Aan my behoort het alles, ek kan het gee. En dan sê hy verder, op hierdie plek sal ek vrede gee, sê die Here die Almagtige. En dan beloof hy, ek beloof dat die volks se ekonomiese situasie sal omdraai. Dan sê ek het julle oes, die vrug van julle handewerk, swaar getref met brandkoring, heuningdou en haal, en nogtans is niemand om tot my bekeer nie, sê die Here. Maar nou, let op wat van vandag af verder sal gebeur. Van die 24ste dag van die 9de maand af, die dag waarop die fundamente van die tempel van die Here gelê is, let op. Is daar nog saad in die skuur? Tot nou toe het julle wingerde, julle vyebome, julle genaadbome en julle lyfbome nie gedra nie. Maar van nou af sal ek voorspoed gee. En dan kom hy selfs met nog 'n wonderlike belofte. Dan sê hy deur Zerubabel, sal ek die Davidiese koningskap herstel. Want hy het vir Dawid beloof, daar sal altyd iemand soos sy troon wees. En die doel was dat uit die nageslag van Dawid sou die verlosser kom. En nou sê hy, goed, omdat julle gehoorsaam, herstel ek ook dit. Daardoor sal die reddingsplan in werking gaan. Sal die gesalfde uiteindelik kom. Het is alweer Pinkster. God het ons sy gees gegee, waarborg van al die geestelike rykdom wat hy begeer om vir sy kinders te gee. En bovendien wil die gees van die waarheid vir ons die waarheid leer en Christus in ons verheerlik. Maar ongelukkig kan die gees partykie nie doen wat hy wil nie. En die probleem is ons self. Want ons soek hom nie. Wat
wat Here vir ons wil gee is so groot dat Paulus bid en sê, Here, ek bid dat hulle sal begin verstaan wat is die hoogte en die wydte en die grootte en die diepte van die liefde wat U vir hulle het. Want het is groter as wat mense kan verstaan. Maar nou ongelukkig kom ons baie keer op die punt, al is het niet in die praktijk, al is het niet een fysische antwoord dat ons gee nie. Maar ons eindelijk wil sê, Here, ek begeer dit alles. Ek wil werkelijk een diep, diep verhouding met U hê. Maar Here, ek kan dit nie nou doen nie. Here, ek werk al die ure van die dag en nog een paar waar daar nie is nie. Ek moet my besigheid se deure oop hou. Ek moet by my kinders uitkom. Ja, ek weet, ek moet my bydrae gee, maar Here, net nou het ek dit eintlik nodig vir iets anders. Later, Here, definitief. En Here, ek moet daarin raak nie ook kyk. Ek moet, hoe gaan ek saamgesels as ek nie weet wat aangaan nie? En Here, U weet, ek is 5:00 in die oggend al in die gym om die my dag te kom. Sodra dit beter gaan, Here, sodra dit beter gaan. Maar dan word die vraag, wie is die Here vir ons? Kan ons om vertrou, dat hy vir ons sal sorg, as hy eerst in ons leven is? Het word die saak van geloof. En die Bijbel sê, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Haggai se preek was suksesvol. Die volk het hulle prioriteite verander, hulle het begin bou. Maar ek is nou nie Haggai nie. En nie een van ons kan vir die ander hierdie keuse maak nie. Dis die Heilige Gees wat ons oortuig van sonde en geregtigheid en oordeel. En die groot vraag wat elkeen van ons individueel van onszelf moet antwoord is, wie is die Here vir my? Is hy belangrik genoeg? Waardig genoeg? God genoeg? Dat jy jou prioriteite vir hom sal verander. Is hy betrouwbaar genoeg, dat selfs as jy moet afskaal op het hy ander goed, hy jou nog steeds sal dra. Profeet het gesê, julle sê, dis nie nou die tyd, om die Here sy huis te bou nie, maar is dit dan nou die tyd, vir julle om in julle mooie huise te woon. Is het nou tyd om ons prioriteite te verander, tyd vir nuwe toewyding, omdat die Here dit waardig is? Kan ons kom tot die punt waar ons sê, Here, U besigheid is my besigheid, U koninkryk voor my begeertes. U het vir my alles gegee, en daarom gee ek vir julle, vir U alles. Wanneer het so word, dan kan ons diezelfde belofte vir ons toeëien waar die profeet vir die volk gegee het, waar die Here, die Almagtige sê, ek is by julle. En verder aan, ek gee julle my gees. Kom ons word stil, ons sing Vlam 10, Jesus, alles gee ek hier.